Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here hoor altyd. In die aand, in die môre en in die middag. Heeldag kla en sug ek en hy hoor my roep. Psalm 55 vers 18. In hierdie Psalm skryf Dawid dat hy baie ontsteld is. Hy het baie vyande wat hom wil doodmaak. Nou smeek hy God om hom te help, want hy is baie moeg. Hy besef dat hy enige tyd na God kan roep. Dit maak nie saak of dit in die dag of nag is nie, in die oggend of aand nie. God hoor altyd as hy roep. Ons kan ook soos Dawid enige tyd na God roep as ons hulp nodig het. Of ons by die werk is, of by vriende, of selfs in die middel van die nag. Ons kan tot die Here bid. Hy is nooit te besig om ons hulpgeroep te hoor nie. Ons beste vriende laat ons partykeer in die steek, maar God het altyd tyd vir ons. Moenie bang wees om enige tyd na God te roep nie. Vertrou dat hy sal hoor. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U elke sekonde van my lewe tyd het vir my. Amen.